My name is Al-Jarreau Jantjies, beter bekend as Ajay, 26 jaar oud, en ek is 'n wynambassadeur vir Gesprek Wines. Ek sê altyd wyn het my gekies, ek het nie wyn gekies nie. Ek dink waar dit begin het is na skool. En ek het natuurlik wou 'n gapje gevat het, maar ek wil ook iets produktief gedoen het. En dis toe ek besluit het om 'n bietjie in die kelder te gaan werk op Kanonkop. En daar het ons die old punch dance gedoen. En ek saat het ons skei die manne van die seentjies af in die kelder. En dit is baie harde werk. Dit het my bietjie gesê, maar luister, daar is 'n program genoem Pinotage Youth Development Academy. En ek het 'n jaar kursus gedoen. Hulle doen winemaking, hospitality, maar hulle doen ook personal development. En dis basis hoe ek in die wynbedryf beland het. Die hoogtepunte wat ek al bereik het in my loopbaan is natuurlik eersins die wyne in die city. Toekenning wat gekry het, ook om in die wynbedryf te werk, daar is baie goed wat gepaard gaan daarmee. Jy ontmoet baie verskillende mense, gerodehelde, sporthelde, TV-personeels, daai type van dinge. So die Wynindustrie toekenning is basies vir 30 jong mense onder die ouderdom van 30. En dit is basies die mense wat jy voor moet uitkyk in die wynbedryf, as jy so kan sê. Dit is basies jong mense wat voetspoor agterlos in die wynbedryf en besig is met groot dinge. So ek het hierdie toekenning ontvang vir my rol in die wynbedryf. Ek is al 'n paar jaar in die wynbedryf, maar ek doen ook social media goedjies. Ek het ook my eie platform daarso. En ook omdat ek 'n wynambassadeur is hier so by Gesprek Wines. Drakenstein bied baie geleenthede aan vir mense, al vir jong mense in die wynbedryf. Ek weet 'n paar jaar terug was daar ook 'n kursus wat mense kon gedoen het in die wynbedryf om mense, veral jong mense, te help om hulle merk te maak in die wynbedryf ook. Ek sal definitief Drakenstein aanbeveel vir mense wat die plek wil kom besoek of vir die vir hulle self wil huisves hierso. Ek dink wat hom spesiaal maak is natuurlik sy mooi uitsigte. Nommer 1. Drakenstein strek baie groot, maar elke van die dorpies het sy eie unieke toerisme offerings op wat hy vir die mense voor kan sit.